Welkom by ons gids oor die aksienavorsingsproses. In hierdie sessie sal ons ondersoek hoe hierdie dinamiese, sikliese benadering, wat bestaan uit beplanning, optrede, waarneming en refleksie, praktisyns help om hul praktyk sistematies te verbeter. Of jy nou 'n opvoeder, 'n werkplekleier of enige professionele persoon is wat betekenisvolle verandering soek, die begrip van hierdie stappe sal jou 'n gestruktureerde pad gee om probleme op te los en jou strategieë in werklike omgewings te verfyn. Die proses begin met die erkenning van 'n spesifieke probleem of area vir verbetering in die praktyk. Dit word dikwels gelei deur professionele ervaring of terugvoer van belanghebbendes. 'n Duidelike aksieplan word geskep deur bestaande kennis en teorieë te gebruik. Dit behels die stel van navorsingsvrae, die keuse van metodes en die definisie van haalbare doelwitte. Die beplande strategie of intervensie word in 'n werklike omgewing toegepas, soos 'n klaskamer of werkplek. Waarneming en insameling van data tydens implementering versamel die navorser bewyse om die strategiese impak te meet. Dit kan waarnemings, opnames, onderhoude of steekproewe van werk. Refleksie oor die uitkomste. Die versamelde data word geanaliseer om te bepaal wat gewerk het, wat nie en hoekom. Hierdie insigte lei die volgende fase. Hersiening van die plan en voortsetting van die siklus gebaseer op refleksie, word die plan verfyn en verbeter, wat lei tot 'n nuwe siklus van beplanning, optrede, waarneming en refleksie. Byvoorbeeld, 'n onderwyser mag dalk identifiseer dat leerders sukkel om terugvoer te verstaan, beplan weeklikse mini-konferensies, implementeer hulle, teken leerderresponse op, besin oor vordering, en dan pas die benadering vir die volgende kwartaal aan. Kortliks, die aksienavorsingsproses is beide gestruktureerd en buigsaam en bied 'n herhaalbare siklus van verbetering, die identifisering van probleme, die beplanning van intervensies, die implementering van aksies, die waarneming van resultate en die besinning oor uitkomste. Deur hierdie benadering toe te pas, kan jy jou praktyk voortdurend verfyn, op uitdagings reageer en blywende, bewysgebaseerde verandering skep. Dankie dat jy by ons aangesluit het en hier is om besinning in aksie te omskep.